Twee manne het vanoggend op hulle fietsse geklim en 'n tog van sowat 6000 km deur Suid-Afrika aangepak. Maar dis nie net om hulle avontuurlus te blus nie. Hulle wil geld insamel vir 'n rigtinggewende hofsaak oor die uitleef van geloof in verskeie Afrikaanse skole. Dominee Henk Stavast en Derek Francis sê hulle is dankbaar vir die 1,5 miljoen rand wat AfriForum reeds tot die regskoste bygedra het. Nog geld is egter nodig. In die eerste plek bewusmaking onder ons mense dat hier 'n stryd is ten opsigte van hulle geloof, ten opsigte van alle godsdienste. En dan tweedens natuurlik wil ons dan ook fondse insamel vir die hofsaak sodat ons dit kan bestry en kan beveg. Die Instituut vir Christelike Onderwys sê alle gelowe gaan deur die saak benadeel word. Die hofsaak is eintlik 'n aanval op alle gelowe, selfs die Islam en die Jood word daardeur geraak. Ek dink daarom sal ons al drie teen die hofsaak gesamentlik veg en sê ons wil die reg van vryheid hê om ons godsdienst te beoefen in ons bepaalde skole. Fetsas, wat die hofsaak namens die 6 skole voer, sê hy het toestemming gekry om sy hofstukke later in te dien, omdat daar nog verskeie onderhoude met onder meer leerlinge gedoen moet word oor godsdienst in skole. Fetsas beoog om vroeg in Mei sy stukke in te dien. Tog sê die organisasie vir godsdienstige onderrig en demokrasie, hy is nie daarop uit om godsdienst heeltemal uit skole te verban nie, maar hy glo daar moet 'n duidelike onderskeid wees tussen godsdienst en ander skoolaktiwiteite, veral akademie en sport. 'n Hofdatum vir die saak moet nog vasgestel word. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.